Die derde kwartaal van ons skooljaar lei op na Erfenisdag, of soos ons dit ken, Braaidag. Iets wat alle Suid-Afrikaners in gemeen het en geniet. Ons het verlede jaar 'n fondsinsamelingsgeleentheid vir skole bekend gestel en wil weer julle aandag hierop vestig. Ons gaan nou braai, soos almal sê, en Braai Nou Balls is die perfekte ekovriendelike vuuraansteker wat ook renosterbeskerming bevorder. Dit is 'n prettige projek wat fondse vir die skool kan insamel en met 'n goeie doel daaraan gekoppel. Leerders hoef nie kontant te hanteer nie, maar slegs die kopers bekend te stel aan die aanlyn winkel waar hulle die skool en leerder nomineer. Aflewering is by die skool en die leerders versprei dan die produk aan hulle kliënte. Ek is liries oor die gebruik van tegnologie met 'n aanlyn winkel en 'n kontantlose transaksie. Dit is die wêreld waarin ons leef, soos ons tans op 6060 en Pick n Pay ASAP sien. Indien die skool nie die geleentheid wil aangryp nie, kan leerders ook self 'n klein besigheid begin, Braai Nou Buddies, en alles leer van entrepreneurskap, bemarking, verkope en verspreiding. Hierdie is 'n uitstekende projek vir die VRL en selfs vir die graad 7's wat dalk 'n geskenk aan die skool wil oorhandig aan die einde van die jaar. Kyk na die details op die skerm en volg die skakel.